Bybelwerk aktief en kan transformeer. En vriende, soos ek genoem het, ek weet, dit klink vir jou bekend. Sjoe, ons praat oor die Bybel. Maar weer eens, dit is my belangrik, nadat ons hierdie reeks gedoen het, om te weet dat jy eintlik tyd daar spandeer. Want partykeer vergeet ons wat die gewig, als, en ek en Johan het net al gesels daar in die kantoor, als wat ek en jy weet oor God, kom uit die Bybel uit. Dalk het iemand die evangelie met jou versprei, maar waar dink jy het hulle dit ontvang? Nie allemaal op een slag nie. I mean, please. Amen, there we go. Uit die woord van God. En vriende, ons weet die woord van God leef nog vandag, of vandag nog steeds. Want ons sien dit in ons eie gemeente, ons sien dit as ons na die Gideons en Dr. Rudy hulle luister, na al die getuienisse wat ons het. Ons sien dit met Tiny en Madeleine daarachter, wat in die lig was, met klein Ruben, wat kanker gehad het, breinkanker, en hulle het gesê, hy gaan nie leef nie. Ons sien dit met Louise en met Quentin, wat nou ook in die lig was. En dis nie dat hulle in die lig was nie, die feit is, hulle gee vir God die eer vir die transformatie in hulle lewens. Is dit reg? There we go. So die eer is altyd die Here sin vir dit wat gedoen word. Nie ons nie. En daar is net 'n platform wat gebruik kan word en hier sit baie van ons hier wat kan getuig oor die Here se goedheid in ons lewens. En dus weet ons dat die werk of die woord van God nog leef en aktief besig is om te transformeer. Vriende, daar is nog mense vandag wat van ander gelowe die Here Jesus aanneem, maar sowel die vervolgde kerk nou nog is, wat bereid is om te sterf vir hierdie woord. Hoekom sou hulle dit wou doen? Vandag nog. Ons praat nie nou van die disippels nie. Hoekom sou hulle vandag nog bereid wees om vir hierdie boek wat leef te sterf, as dit nie nog transformeer en aktief besig is om te werk? Vriende, Jesaja 55 vers 11 sê, so sal die woord wat uit my mond uitkom ook wees. Dit sal nie onverrigte sake na my toe terugkeer nie, maar dit sal doen wat ek gedoen wil hê en tot stand bring waarvoor ek dit gestuur het. Vriende, Godse woord het 'n goddelike doel wat altyd bereik sal word. En dit maak nie saak wat ek en jy doen nie, dit sal altyd sy doel bereik. En daardie doel, vriende, is om deur die Heilige Gees en in die woord die Here Jesus te leer ken. En dan sal daar 'n transformasie in jou lewe plaasvind. En dit kan ek jou beloof. As daar een belofte is wat ek vir jou kan gee, is dit, want 'n mens beloof mos nie eintlik goed nie. Maar as jy tyd in die woord spandeer, en jy laat toe dat die Heilige Gees in jou lewe werk, kan jy nie anders as om daarna te begin luister nie. Soos reën groei en resultate voortbring, vriende, werk God se woord aktief nog steeds in mense se harte om God se taak te voltooi. En dalk wonder jy soos wat jy vanoggend hier sit, maar Kenneth, daar's soveel goed, ek weet nie meer waar begin ek, hoe help ek? Wel, ek wil graag die volgende net vir jou na vore bring. In Lukas 8 praat Jesus oor die saaier. Ken julle die storie? Reg. Oor die saad wat op die verskillende grond val en hoekom dit daar nie sal grond skiet nie. En dan sê in Lukas 8 vers 11, die betekenis van die gelykenis is dit. Gaan lees dit weer as jy dit vergeet het. Die saad vir my en jou is wat? Die woord van God. Die saad, vriende, is die woord van God. En net soos die saad nog steeds die potensiaal het om eventueel te kan groei in 'n plant of in 'n boom, het die woord van God, vriende, nog steeds die potensiaal om binne in my en jou lewe 'n transformasie te laat gebeur. Ek en jy, vriende, moet net ontvanklik wees daarvan. Ons bid baie kere, en ek sê ons, ek myself, ek het net nou ook gedoen, ons bid dat die woord en dat mense se harte toeganklik sal wees. Dis iets wat ons baie keer in die bediening as ons hier staan, as ons die sang lei, is dat mense se harte toeganklik vir die Here se woord sal wees. En in ons lees in Matteus 13 vers 23, die man by wie daar op goeie grond gesaai is, is hy wat die woord hoor en dit verstaan. Hy dra inderdaad vrug en lewer oes, en soms 100-voudig, soms 60-voudig en soms 30-voudig. En vriende, wat ons hier leer uit hierdie versie is, die toestand van my en jou hart bepaal die vrug.
Want God se woord, vriende, gaan floreer in 'n hart wat oop is. God se woord gaan floreer in 'n hart wat nederig is en wat gereed is om te ontvang. En ek wil vir jou vanoggend kom vra, voordat ek verder gaan is, hoe lyk jou hart vanoggend? Want ons doen nie daai selfopname om te sê, want ons verwag baie keer dat sonnaoggende in die kerk genoeg moet wees vir my en jou om 'n verhouding met die Here te hê. So hoe lyk jou hart vanoggend? Is jou hart dalk vanoggend in 'n plek waar dit verhard is? Is jou hart dalk vanoggend toeganklik of nie toeganklik vir die woord nie? En wat is daardie struikelblok wat heidaglik in die pad staan? Die woord, vriende, wat in 'n hart geplant is en versorg word, bring 'n geleidelike transformasie voort. Ons sien nie net 'n plantjie, die saad wat ingegooi word en môre, hey, as 'n boom. Dis 'n proses wat verskillende fases neem en my en jou geestelike lewe, as ons tyd in die woord spandeer, is soos daardie plantjie, dit gaan deur verskillende fases, vriende. En die Bybel is nie net vir my en vir jou 'n quick fix nie. Jy moet jouself letterlik met die woord, en die Engelse woord, skies is so mooi, dit sê, you need to immerse yourself in the word. Deurdrink is dalk nie die regte woord nie. Wat sou immerse wees? Dompel, dat is een mooie woord, nee, dompel jouself. As ek, in die woord. Van vriende, as jy dit doen, dan gaan jy besef, dit is skerper as enige swaard, met twee snykante. En het dring deur selfs tot die scheiding van siel en gees en van gewrigte en murg. As jy dink aan, dit kan nogal 'n interessante prentjie wees as jy nou dit in, party mense leer mos in prentjies. So sit daai woorde net gaan vir jouself in prentjies. Dis 'n ongelooflike beeld. Maar vriende, die Bybel het die unieke vermoë om die mees ingewikkelde dele van ons menslike bestaan om daarby uit te kom. Dit het daardie vermoë, vriende, om by ons innerlike wese, om by ons gedagtes en by ons motiewe uit te kom. Jy sien wat die woord vir my en vir jou doen is, omdat dit die waarheid is en ek en jy hou nie altyd van die waarheid nie, want dan moet jy jouself in die spieël begin kyk om te besef wat jy doen. Maar sien wat hy doen is hy openbaar die versteekte sondes in my en jou hart. En dit ontbloot ons ware bedoelings. Maar wat die woord dan kom doen, vriende, as jy jou hart toeganklik maak, is hy kom transformeer jou lewe. Jy sien, die woord wat ek en jy lees, vriende, dis nie net 'n stomp stuk gereedskap nie, dis nie 'n lepel nie. Right? Dis letterlik soos 'n dokter se skalpel. En hy gaan regtig diep en hy sny noukeurig aan jou hart, noukeurig aan jou siel. En hy doen dit, vriende, nie om jou seer te maak nie. Die woord van God is nie daar om jou seer te maak nie. Maar wat die woord van God wil doen, is dit wil jou kom genees. Van dit wat jy ervaar. Sien, tensy jou hart en jou gewete, vriende, verhard is, kan jy nie hierdie woord lees sonder dat dit jou insny en diep sny nie. En die rede daarvoor is baie maklik, vriende, want God se woord openbaar jou ware karakter. Jy kan dalk vir ander mense jou karakter voortsit, maar jy kan dit nie met die woord doen nie. God se woord oordeel dalk jou motiewe. En dit openbaar die ware kenmerke van sonde wat in my en jou lewe is. Elkeen van ons wat hier sit, het die Here Jesus nodig. Amen. Want ons het so ons is sondig van natuur. Ja, ek is nooit nie. Ek is altyd mooi op die pad. Kom ons gebruik die pad, want baie van julle sukkel met die pad. Ek het dit al gesien. Ek gaan nie name noem nie. Right? God se woord deurboor my en jou gewete, vriende. En net soos daar in die Magera, né? Dis 'n Romeinse soldaat se swaard. As ons praat van 'n swaard wat twee snykante het, ja, later het die Romeinse soldate die gladius gehad. Ons weet nou almal van daardie swaarde, maar dit is hoe die swaard gelyk het. En vriende, daai swaard, en dis hoekom dit sê die woord is soos 'n swaard met twee snykante, want wat hy kom doen is of een van twee goed. Daar's nie 'n klomp goed nie, hy doen of een van twee goed. Of hy kom red, of ongelukkig vriende kom oordeel hy. En baie keer, as ek met mense gesels oor die woord, dan is dit wat na vore kom, die feit dat hulle wil nie die woord lees nie, of hulle wil nie die Here Jesus volg nie, want hulle voel die woord oordeel hulle. En dan verwerp hulle eerder die woord. Maar dan is daar weer die ander kant. Daardie hart wat toeganklik is, ontvang daardie woord.
en daardeur word hulle gered. Jeremia 23 vers 29 sê, my woord is soos vuur. Dis nog 'n ongelooflike ding van die Here se woord. My woord is soos vuur, sê die Here, soos 'n hamer waarmee klippe stikkend gebreek word. En vriende, wat hier gebeur is, is soos metaal of soos vuur metaal kan suiwer. En 'n hamer deur harde oppervlaktes kan breek, kan God se woord kom en hy kan deur die hardste hart breek om daardie transformasie te laat plaasvind, vriende. Maar nog meer, dit kan deurbreek om mense se siele te red. En hoe ongelooflik is dit nie dat ons die voorreg het om hierdie woord te kan lees en te kan verkondig nie. En net soos 'n wagwoord, vriende, sekere areas en inligting vir my en jou kom ontsluit. Ontsluit die Bybel vir my en vir jou meer. Hy ontsluit vir ons 'n pad na die ewige redding toe en na ewige lewe. En dit sny deur ons verdedigings, ontbloot ons sondes soos ek gesê het, en dan gee dit vir my en vir jou die krag om geestelik te groei. Jakobus 1:21 het gesê, daarom moet julle al die sedelike vuilheid en ongeregtigheid opruim wat so welig tier en ontmoedig die woord aanneem wat God in julle geplant het, want die woord van God kan julle red.